Terwijl je in Noord-Korea is, wil hulle jou laat glo, dat Christene is welkom, laat enige religion daar mag verkondig word, maar laat hulle by dit, sê hulle ook vir jou, jy mag hier buitenkant met enige een oor die Here praat, he. Hij deed het gesê. Hij het gesê dat was dood. Hij deed het gesê, hij is dat was. Jesus loves you, you must know that. And John 3 verse 3 says, unless you are not born again, you cannot enter the kingdom of heaven. Amen. Ek wil weet vir wat is die klomp kameras hierso.
Terwyl ons by hierdie gemeente was, het ons een van die Bybels oorgegee. Nou, mense is baie skepties die oomblik toe hulle die Bybel sien, want nooit het hulle nog so boek gesien in hulle land hê, en dis ingesmokkel, is 'n onwettige ding om daar te hê. En ons het dit gehoorhandig vir die pastoor daar by die gemeente. Dis ook maar 'n waagkans wat ons gevat het. Maar die waagkans, weer eens, het afgepy. Soos Petrus uit die boot uit moes klim, toe Jesus op die water aangestap kom, en iets impossible aanpak, so moes ons ook ons lewe op 'n lyn gesit het, vir die Here natuurlik. En ons het die kans gevat, die Bybel oorhandig, en die staat het ons toestemming gegee, wanneer ons terugkeer na Noord-Korea, gaan hulle vir ons 200 tot 300 mense gee, waarvoor ons mag 15 tot 20 minute lang bedien. Ek wil vir jou daar by die huis vra, bid saam met ons, want ons glo dat wanneer ons, dit kan 'n trap wees, ons stem saam, want jy, ja, dit kan 'n trap wees, maar ons glo dat die Here so met miracles en mag gaan werk, dat generale gaan genees, dat daar 'n omkeer gaan wees in die land, en so die evangelie verder gaan versprei. Ons glo uit die 200 mense wat daar voor ons gaan sit, dat ten minste die helfte van hulle as evangeliste in hulle land gaan begin beweeg. Ek gaan nou kyk, ek dink dit is so baie. Ek gaan nou kyk. That's one thing in this. Alright, thank you. Kom maar, I'm quickly gonna go fetch my wallet. Is it? Het oom by oom. Ja, it's 50. Thank you so much. Om vir julle bietjie meer inligting te gee van Noord-Korea. Hulle show baie keer. Ons mag net sekere paaie gery het waar die mooi geboue is. Maar wanneer jy bietjie dieper kyk, dan sien jy squatter camps wat hulle nie wil hê jy mag afneem of sien of enigiets sê. Hulle wil nie hê jy mag foto's neem van konstruksiegeboue nie, want dit gaan hulle in swak lig stel. Hulle wil hê, hulle vertel jou hierdie goeders van 'n 70 verdieping gebou, wys hulle vir jou. Dan sê hulle dit in 70 dae heeltemal klaar gebou. Hulle wil hê, jy moet dink, hulle is die beste land wat bestaan, en hulle mense glo dit ook. So, hulle het ons na verskeie plekke toegevat as 'n show, en toe hulle hoor ons as Christene, toe vat hulle ons na gemeente toe, 'n kerk, 'n Christelike kerk, waar 200 mense elke Sondag, sê hulle, by mekaar kom. Maar wat vir my uitgestaan het in die kerk, eerstens, die pastoor wat ons ontmoet het, moet ek sê, is opreg. Tweedens, dit is 'n showkerk, alhoewel die pastoor wat daar is, dit nie as 'n showkerk hanteer nie. Nooit mag hulle buitekant daai vier mure oor die Here praat hê. Dit is die enigste kerk
wat in die land is, wanneer die mensen in beweeg in die kerk, is daar kameras, letterlijk wat op is, wat hierdie mensen afneem wie naar die kerk toe kom. En by dit alles, as die oomlik, as die pastoor, wat weer eens op camera is, wat op dopgehou word, gecheck word, as hy praat oor Jesus is the king of all kings, dan ga hy in die tronk gegooi word, omdat hy een van die leiers van sy land neerdruk. Mense, hulle is so ernstig, ek het een courant gekoop in Noord-Korea, terwyl hy besig was met sy missiele wat hy geskiet het, toe staan hy by een van sy missiele. Daai courant het hulle vir my opgerol mooi en in 'n tube gesit. Ek moet dit so uit die land uitgebring het, want as ek gevang was, laat ek daai courant gevou het en die Kim Jong-un, die supreme leader, is op die voorblad, dan sou gearresteer gewees het. Ons moet bid vir die land. Hulle het glad die vryheid hê. Hulle moet precies doen wat die staat vir hulle sê. Inteendeel, die werke wat gekies word, as jy in matriek kom by hulle, dan skryf jy drie goed wat jy graag wil wees. En as jy by een van die drie goed inpas, dan stuur hulle jou vir opleiding vir dit. Indien nie, het ek mense letterlik gesien wat se werk dit is om met die hand die gras te sny op die pavement. Met die hand, met 'n skerkie. En dit is wat hy sy hele lewe moet doen, want die regering sorg vir hom. We at HTT offer a wide range of trailer parts and accessories. We also offer 24-hour standby service and carry a full range of tools, oil, batteries, air valves and electric parts. Give us a call for sales at 071-493-4760 or 24-hour standby at 083-290-1519. We do hydraulic hose assemblies, hose repairs, gauges, valve banks, hydraulic pumps, hydraulic motors, valves, cylinders. Feel free to contact us anytime, 24 hours a day at 083-290-1519 or visit us at 5 Passenger Street, Bethel, Mpumalanga. Eie Franik trailer rental en sales. Gaan gerus na die webblad hieronder aangedui. Daar sal jy meer inligting kry hoe ons jou help om jou eie Franik trailer rentals en sales te begin. Así, y si en aquel, por el cachimbo.
Noord-Korea was. Voorheen het ek vir julle gesê, maar daar is ongelooflike baie propaganda wat die hele tijd verkondig word in Noord-Korea. Oral waar jy beweeg, is daar borde op van die leiers en daar is hierdie standbeelde wat die mense voor moet gaan buig en blomme bring en eerbied doen. Ons het dit natuurlik nie gedoen nie, want die Here sê in die woord dat jy voor geen ander gode sal buig nie. Maar dis 'n getuienis vir ander dag daai hoe dit toe uitgewerk het. Maar hierso het ons spesifiek gegaan na een van hulle oorlogmuseums toe. By hierdie oorlogmuseum het hulle vir ons al die helikopters en tanks en even een van hulle gevegskepe gewys wat hulle gevang het van die Amerikaners en wat hulle afgeskiet het tydens die oorlog. Hulle wys met baie trots van hoe goed en sterk hulle nasie is. Terselfde tyd het hulle ook 'n klomp propaganda van bomme wat hulle wys daar wat Amerika op hulle wil laat val het met insekte in wat siektes versprei en hulle het die hele tyd hierdie video's wat hulle oral wys wat hulle wys hoe swak die westerse mense is en laat net Noord-Korea die beste nasie in die wêreld is. Ons almal weet dat net God sulke eer kan aanvaar. Ons almal weet dat Noord-Korea besig is om swaar te kry, maar die mense van Noord-Korea dink hulle is die beste in die wêreld en hulle is die mense wat die minste swaar kry in die wêreld. Kom ons bid vir hulle. Kom ons bid vir hulle vir bekering. Kom ons bid vir hulle vir redding. Kom ons bid vir hulle dat God hulle sal help. Right, ons is nou hier by die orphanage house. Ek is precies seker of ons enig van die kinders gaan sien nie. Sien ons moet weer ons skoene uittrek. Miskien kan ek net vir die mense daar buite sê, ons kom geen nou geld af, maar hierdie geld kom glad uit my of anders se sakke uit. Dit kom uit mense wat kruis kyk en Shalom Flits kyk se sakke uit. Baie dankie, julle sal geseën word in die naam van die Here. Alright, kom ons met gou anders kon. Hier is een zieke boek. Niet een zieke, ik kijk die plekken. Zo opgemaakt. Dat is een splinter niet. De mensen lichten met de weg. Wat interessant is van die opnieuw, is dat is geen merke enig plek. Geen loopbedoel. Geen sieke kinders in die zieke boek. En uit die in hierdie hele groot gebou is dalk al 30 gesien wat die is en hulle almal staan toevallig gereed om ons special.
anders af. Ek het vooraf voordat ons gegaan het gereel dat ons wil geld vat vir een van die orphanage houses en die Here het voorsien deur kyk julle kykers wat daar buite kan kyk het het voorsien en ons het dit in die Here se omgeskakel en ons kon dit toe na die orphanage house toe vat en oorhandig sodat die kinders gehelp word. Wat ons wel verskriklik omgekrap het wil ek vir julle sê is toe ons by die orphanage house kom, dis dit nog 'n show huis wil ek amper sê. Dit is 'n show wat hulle aansit. Hulle wil vir ons wys hoe great hanteer hulle kinders en alles, terwyl ons weet dit is een groot leen van Satan. Ek praat van ons in die video kan gesien word waar die dokters wat in hulle kamer sit en wat die kinders moet gereeld sien, se almanakke verskil die datums. Dit is nie eers in dieselfde maand of dieselfde jaar nie. Daar is almal vol dieselfde papiertjie in. Dit is regtig so asof hulle akteurs ingekry het om te kan kom show en te kan kom act. Hulle het klein fynere details wat ons omgekrap het, maar op die ouende van die dag, ons moet bid vir hierdie mense. Ons moet uitreikingswerk doen. Ja, ons het al projekte daar, ons het bid vir asseblief vir agent Y. Dit is een van ons mense wat ons daar geplaas het. Bid vir hom dat die Here asseblief met hom sal wees, hom sal behoed en bewaar want hy is in die land. So bid vir hom en ons gaan ook volgende jaar weer Noord-Korea toe en ons gaan weer hierdie selfde plek gaan besoek want ons wil gaan kyk en met die mense gesels en klaar afspraak met hulle. Maar jy daar by die huis, as jy wil saamgaan, kontak my op die onderstaande nommer, stuur vir my 'n WhatsApp, sê ek stel belang om saam Noord-Korea toe te gaan en ek kom in kontak met jou en jy toer saam met ons Noord-Korea toe sodat ons evangelie van Jesus Christus kan verkondig aan die mense wat dit nodig het.